Goedemorgen. Het is voor mij niet lekker om zo die jaar te beginnen samen met jullie oor die camera en oor die televisie en die goed nie. Maar nou ja, ons het nie een keuze nie. Ons hoop het gaan vinnig verander. Maar ik hoop dit is vir julle een besonder jaar, hierdie jaar wat voor lê. 2020 is een moeilijke ene, ons sal net een beetje daarover praat. Maar ik hoop dat 2021 met zijn nieuwe uitdagings voor ons initiatief zal geven, voor ons nieuwe dromen zal geven, voor ons nieuwe plannen zal geven, van hoe om hierdie jaar die beste jaar ooit te kan maken. Ik hoop dit voor jou en jouw gezin, ook voor ons als gemeente, dat het ook een jaar zal wees waarin ons beleef Godse nabijheid, Godse tegenwoordigheid. En God wil voor ons die plannen geven om in sy koninkryk net te kan floreer en te kan werk en te kan dien tot eer en verheerliking van sy naam. So mag 2021 so'n jaar wees vir ons allemaal. Net een of twee afkondigings. Die kinders is bezig om die konsistorie achter die kansel een bietjie recht te maak vir 'n jeuglokaal. En ons wil een bietjie groot televisie vir hulle insit en ons wil een bietjie die plek verf en het lomp goed doen. So daar is verskeie projekte, ons het nou vrijdag aan wat voorbij is, het ons die eerste drive-thru gehad en die fondse gaan vir hulle, so ons gaan nog een of twee hou. Daar is ook hout wat uit Tabazimbiese wereld uitkom, wat hulle verkoop hier vir 25 rand per sakkie, lekker braaihout. So as jy hulle wil ondersteun en meer as 25 rand wil betaal vir die sakkie, is jy meer as welkom. Dit gaan alles vir die project van hulle jeuglokaal. Maar kom ons begin vanoggend met 'n gebed. Heer Jesus, baie dankie vir 'n nuwe jaar. Dankie vir lewe. Dankie vir uitnodiging om deel te wees van die koninkryk. Dankie, Here, dat U hier is. In elke een van ons huise. Dat U hier is by ons as gemeente. Dat U hier is in Suid-Afrika. En dat U Here is. Dat ons kan bely en kan glo dat U alwetend, almagtig en beheer is van alles. En Here, as ons in hierdie volgende paar weke een bietjie daaroor gesels en een bietjie gesels oor wat is ons rol en wat verwag U van ons en hoekom is dit so moeilik en hoekom is dit so die mekaar en hoekom sommer net 'n klomp hoekoms, Here. Wil U in U groot teenwoordigheid by elkeen van ons wees en die vrae in ons harte antwoord, Here, die onsekerhede stil maak dat ons kan hoop, kan glo, kan vertrou in 'n almagtige Vader wat vir elke een van ons lief is. En dankie, Heer Jesus, dat ons hierdie goed van U kan vra en kan weet, U hoor ons harte. Amen. Nou ja, soos ek reeds gesê, 2020 was 'n interessante jaar. 'N jaar van stilsit in die huis. My jongste seun kon met trots sê dat hy die wêreld gered het deur die heel jaar op die couch te lê. En daar is baie sulke grappies wat julle reeds allemaal al gehoor het. En want in die tyd is ons eintlik nou al fed up vir die grappies, nee. Maar 2020, een jaar van onsekerheid, een jaar van vrees, van nuwe aanpassings, van nuwe manier van leef, van kommunikeer, van klomp goed. Maar weet julle wat my die meeste gevang het van 2020 is dit wat sy kop baie skerp uitgesteek het in mense se gesprekke en goed is, en dis ons pessimisme wat ons baie erg begin kry het. Nou ek beskou myself as 'n ongelooflike positiewe mens. Ek kyk altyd na glas en die ding is amper altyd vol. Die donker wolk het 'n goue randjie en as hy nie daar is nie, moet jy bietjie wag, hy gaan nou kom. Nou laas jaar 2020 was my seun in matriek gewees. En julle weet hoe die eindeksamen kom, toe daar nou twee vraestelle uitgelek. En hulle moes dit oorskryf en sy matriekvakansie was in gedrag en ag net die hele deur mekaar storie. En toe ons nou by sy matriek afskeid sit, toe kom vertel 'n pa vir ons baie bly, die hofsaak het nou net deurgekom. Hulle hoef nie oor te skryf nie. My onmiddellike eerste reaksie op sy opgewondenheid was, ja, right, ek is seker die regering gaan hierdie ding los nie, hulle gaan appeleer en dan gaan die hofsaak eers in februari of maart plaasvind en dan gaan hulle eers in april eksamen skryf en dan gaan hulle 2 maande vat om dit te merk en dan beteken dit die kinders gaan hierdie jaar by die huis sit en eers volgende jaar kan die universiteit toe gaan. Toe hy wegloop, wonder ek toe by myself, wie is die ou wat nou net so negatief was oor die goede? En ek besef met 'n koue bak water in my gesig, hoe pessimisties ek geword het. Ek sien net die sleg en die negatief. En die sleg gaan verseker die goeie oorwin.
En ik vertel het voor allemaal wat we hoor. Ja. Pessimisme is iemand wat hoop verloor het. Hoe het pessimistisch is. Dit helpt niet meer, nie, sal hy sê. Sinneloos. Alles in hierdie lewe is maar net een gesikkel. En wat helpt het toch ons probeer? Ons kan nou maar net zowel piep en kerm, soos allemaal daarover. Toen begin ik oplet, rondom mij, ander mensen, begin ik oplet na wat ik meer sê, als net die dagse goed. En ik het besef, hoe pessimistisch het ons geraak. Die christen in hierdie land, hoe negatief ons is. En ik heb het gehoor op die manier hoe ons praat, oor die virus, oor die toekomst, oor die regering, oor die politie, oor die paaie, oor alles in ons land wat achteruit gaan, en. En as ons luister, en ons sit een en een by mekaar, besef ek toe maar, ons mense het hoop verloor. Ons hoop nie meer nie. Vandaar kan niks meer goed kom nie. Kan net slechter, slechter en slechter gaan met ons. En daarom moedig ons kinders aan om aan een land te gaan soek, nie. Nou, van die dag af probeer ik elke dag fijner luister oor wat ik sê en hoe ik sê. En ek hoop rechtig dat vanochtend se tekst bietjie vir jou ook kan help om raak te sien, jou eie pessimisme, maar dalk een begin van een antwoord te gee oor hoe om anders te wees. Maar kom ons lees saam. Ons tekst is in Johannes, hoofstuk 1, vanaf vers 43. Die volgende dag het Jezus besluit om naar Galilea toe te gaan. Hy kyk toe vir Filippus en hy sê vir hom, volg my. Filippus was van Bethsaida afkomstig, van diezelfde dorp als Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en hy sê vir hom, ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskrywe het en van wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jezus van Nazareth, die seun van Josef. Maar Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nazareth iets goeds kom? Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. Toe Jezus van Nathanael na hom toe sien aankom, sê hy vir hom, hier is een ware Israeliet, een man in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael vraag hom toe, waarvandaan ken jy my? Voordat Filippus jou geroep het, antwoord Jezus om, toe jy nog onder die vyeboom was, het ek jou al gesien. Toe roep Nathanael uit, Rabbi, jy is die seun van God, jy is die koning van Israel. Daarop sê Jezus vir hom, glo jy, omdat ek vir jou gesê het, dat ek jou onder die vyeboom gesien het, jy sal nog groter dinge as dit sien. Verder sê Jezus vir hom, dit verseker ek julle, julle sal die hemel oop sien, en julle sal die engele van God sien op en afklim na die seun van die mens toe. Ja, pessimisme is een lelike ding. Filippus kom opgewonde, die Messias, die een wat Moses van praat, wat die profete van praat, die een wat hulle 10 elke dag oor gepraat en sê, wanneer gaan hy kom, wanneer gaan hy kom, wanneer gaan hy ons kom help, wanneer gaan hy sy volk kom red, vertel Filippus vir allemaal. En hy kry vir Nathanael. En hy sê vir Nathanael, kom kyk, dit is Jezus van Nazareth. En dan sê Nathanael, wat kan daar goed uit Nazareth uitkom? Kom aan, wees reëel. Dis ons mense se taal, nee. Wat kan goed uit hierdie land uitkom van ons? Kan daar nog iets goeds uit ons gemeente uitkom? Uit die kerk uit, uit die enige kerk uit? Kan daar nog iets goeds uit die christelike geloof uitkom? Kan daar iets goeds uit hierdie hele COVID-19 wereldwijd kom? In ons mooi land, in die wereld? Hierdie vraag bring dan een negatieve, pessimistische gesprek naar voren wat ons allemaal in deel is. Net voor ons aangaan, wat is optimisme? Optimisme is die verwachting dat uiterste omstandighede gaan verander, dat dinge positief sal werk en uitwerk en suksesvol sal uitwerk soos wat ons daarvan gedroom het. So optimisme is nie op feite gebaseer nie. Dit kan baie makkelijk ook net wensdenkerij wees. So om optimistisch te wees oor die toekomst is ook nie heeltemal ons antwoord wat ons nodig het nie. Want om te maak of alles sal regkom, om ons hoop nou te sit op hierdie vaksin of op die regering, of baie van dit is maar wensdenkerij ook, nie? So optimisme is ook nie die antwoord wat ons nodig het nie. Ek wil vanoggend vir jou help om te sien die antwoord op ons pessimisme en ons krisis in hierdie land, lê
in die antwoord wat ou Filippus toe vir Nathanael gee. Nathanael sê, kan daar iets goeds uit Nazareth kom? En Filippus sê, kom kyk. Is dit nie mooi nie? Hy stry nie met hom nie. Hy laat nie sy opgewondenheid demp deur hierdie pel van hom wat 'n pessimis en negatief en verrap is vir alles nie. Hy stry nie. Hy vertel hom nie, maar hier is die feite en hier is die dogma en hier is die lering, hier is die waarhede. Niks. Want hy het ontdek, Filippus, dat het gaan oor 'n persoon. 'n Persoon wat sê, ek is die waarheid. Dit gaan oor 'n persoon, Nathanael, wat jy moet kom ontmoet. So kom kyk vir jouself en in die ontmoeting sê Jesus, maar jy het al oor die boom gesit. En jy is 'n ou wat 'n reguit hart het. Ek ken jou. Wat dan nou in die ontmoeting, die negatieve, pessimistische Nathanael, net so omdraai. Geloof, Christenskap, begin waar Jesus as mens na die mensdom toe kom, na Filippus, na Nathanael, na jou, na my toe kom en sê, kom volg my. Dit gaan nie oor reëls en kerke en wie's reg en wie's verkeerd en dogmas nie. Geloof begin en groei deur 'n ontmoeting met Jesus Christus. Deur om te hoor wat sê, kom volg my elke dag. Dit is die toekoms vir die kerk. Dit is hoe hierdie gemeente waarvan ek en jy deel is, goed kan wees. Goed kan wees vir ander, kan oorleef. Dis nie optimisme wat verkoop word deur Christelike geloof nie. Met ander woorde, in 'n sekere sin wensdenkery nie. Dis hoop. Hoop is die antwoord. En die enigste hoop vir die kerk en vir hierdie land en in hierdie wêreld lê in 'n persoon, Jesus. Hy is die hoop. Ek en jy is mededraers van hierdie hoop. Ons moet soos Nathanael nie stry nie, maar sê kom kyk. Nie dogmas voorop sit en sê hierdie kerk is dit en daai is dat. Nee, dit gaan nie daaroor nie. Kom kyk. Kom kyk vir jouself, kom ontmoet self vir Jesus. Want dis waaroor dit gaan. Toe wonder ek nou so, terwyl ek die preek maak, wat sal mense sien as hulle na Rietfontein Noord toe kom en kom kyk? Wat gaan hulle hoor as hulle na jou en my kyk? Nie die geboue nie, want onthou nou weer, kerk is nie die geboue nie, dis ek en jy. So wat gaan hulle hoor? Gaan hulle hoor dat ons pessimisties saam met allemaal piep en kerm en negatief is die hele tyd? Of gaan hulle dalk mense ontmoet wat besig is om spore te trap agter Jesus aan? En die vrymoedigheid het om vir ander te sê, kom, volg my in my spoor en ons ontdek saam vir Jesus. Om spore te trap vir ander om te volg is om te sê, kom kyk, kom luister self, kom ontmoet homself en ontdek die hoop wat in Jesus is. Om spore te traps om te sê, ek het hierdie hoop ontdek, loop saam met my, loop agter my aan, volg my soos ek vir Jesus volg, soos wat Paulus gesê. Nou hierdie volgende paar weke gaan ons bietjie hierdie ding meer uitpak. Nou net vir vanoggend nog, spore trappers is anders as optimistiese mense. Mense wat spore trap vir ander om te volg is mense wat nie voorgee nie. Ons sit nie vals glimlaggies op en maak asof alles altyd reg loop en ons altyd gelukkig is en ons altyd in beheer is nie. Nee. Ons staan ook nie blind vir moeilikhede nie. Vir die verval, vir die korrupsie, vir die agteruitgang vir ons land met al sy krisis nie. Ons staan nie blind daarvoor nie. Maar ons gaan wel eerlik daarmee om. Ons ken die seer en die hartseer van mense. Ons erken dit. En spore trappers is mense wat antwoorde kom gee. Nie slim antwoorde en maklike antwoorde in onseker tye nie. Maar antwoorde wat hoop bring. Hoop vir môre.
Soos sporetrappers is mense wat vir Jesus ontdek het, soos Filippus. En besef het in hierdie ontmoeting, dit is die Messias. En skielik het sy hele lewe vol hoop geword. Hy het hom gehoor dat sê, kom, volg my, ek ken jou. En skielik geld en tel niks anders meer nie. Behalwe dit, soos Paulus sê, om Jesus te ken, al wat saak maak. En nou kan ek nie anders as om allemaal te nooi nie. Soos Filippus, kom kyk, ons het hom gekry, kom kyk, kom kyk, kom kyk, en ontmoet hom self. Ek, weet julle, dit is waar ek dink, ons die pad byster geraak het, en dit maak my nogal hartseer. Ons kerkmense het hierdie ontmoeting, hierdie hoop wat Jesus is, in wie hy is, verruil vir dogmas, vir reëls, vir hemel toe gaan. Nee? Ons het die heerlike nuus van Jesus, om hom te ken as persoon, verskraal, afgewater, na, jy moet tot bekering kom. Jy moet seker weet of jy hemel toe gaan of nie. En as jy seker is, dan kan jy redelik enig iets doen wat jy wil, moet nou net nie die groot sondes gaan doen nie. En as jy nou bietjie droog gemaak het, sê net vir Jesus, ek is jammer, en dan sê weer reg, en jy gaan hemel toe. Dit is toch wat genade is dit nie. Ons het dit so verskraal na, ons verdien die dood, en Jesus kom gee ons die lewe, so dit gaan net oor hemel toe gaan, vergifnis van sondes. As ek hierdie reg verstaan, hierdie ontmoeting wat Jesus met Nathanael en Filippus en die ander disciples gehad het, hierdie uitnooi van Jesus, sê kom en volg my, het dit in die eerste plek eintlik niks uit te waai met ons sondes en ons vergifnis en ons hemel toe gaan nie. Want het gaan oor Jesus wat jou nooi en sê kom en leer my ken. En as jy die uitnodiging aanneem, gaan het nie in die eerste plek om jou te sorg dat jy in die hemel kom nie, dit gaan daaroor dat jy Jesus wil leer ken in wie hy is en hom volg in gehoorsaamheid. Dis amazing, genade is wanneer God jou help om te kan doen dit wat jy self nie kan regkry nie. Ons kan nie dit uit ons self uit regkry om Jesus te volg en lief te hê en in gehoorsaamheid te leef nie. Ons kan nie, en dis waarvoor genade ons help. Ons kan nie dit self regkry om te hoop nie. God se genade gee vir ons hoop. Ons kan dit nie self regkry om mense net lief te hê nie. Die genade gee vir ons die vermoë om te kan lief hê. Ons kan nie net respek hê nie vir ander nie. Die genade gee dit vir ons. Ons kan nie anders begin praat nie. Die genade gee dit vir ons. Ons kan nie ander mense spontaan net begin dien nie en help nie as dit nie vir die genade van God is nie. So genade laat die mens wees, die binnenkant verander. Maar genade laat ook die buitenkant, die doendeel, die hoe jy optree, verander. En op die einde die saamwees van die binnen verander en die buiten verander, lei dan tot diens aan mense, aan mekaar. So om in Jesus te glo en om hom te volg, is in die eerste plek, om te leer hoe om saam met hom te leef. Nie om te kan sê, ek gaan hemel toe eendag nie, maar om hier saam met hom te kan leef. By hom te leer hoe om te leef. Hoe om spore te trap, om een verhouding met hom te hê. En genade laat my van binnen en buiten verander. Dit wat ek self nie kan doen nie, dit doen genade. Ander woorde, dis om een disipel van Jesus te kan wees, om in gehoorsaamheid te volg, om hom te ontdek, om by hom te leer leef, en spontaan, soos Filippus, ander te nooi en sê, kom kyk, ek het hom gekry, opgewonde te wees oor Jesus, wat die antwoord is, wat die hoop is. So in plaas van om te loop en piep en kerm, moet ons dalk in die werk spring, dalk begin doen, begin dien, mense rondom ons. Nie die hele Suid-Afrika nie, want ek en jy kan dit nie doen nie, maar ons kan 'n verskil maak in elkeen met wie ons te doen het. Ons kan 'n verskil maak by die ou wat met sy trolley elke maandag by my huis verbyry van watertyd in die oggend af en in my asblik krap, om net die plastics apart te sit. Nou en dan vir hom iets te gee, nou en dan vir hom 50 rand in die hand te druk en sê, weet jy, ek hoop jy het 'n goeie week, sy naam te leer ken, om te groet as jy hom sien. Dit wat ons in oorvloed het, kan ons mos begin uitdeel, maar dit gaan nie net oor uitdeel en oor vriendelikheid nie, dit gaan om te luister,
na mense se stories. Om jou eie story mee eerlik en oprecht te wees en met ander te deel en daarom te kan sê, kom kyk, ek is deur al hierdie staf en God het so en so vir my gehelp. Wil jy hom nie ook ontmoet nie? Kom kyk, hoe lyk hy. Ons word genooi dageliks, Jesus sê, volg my. Trap spore saam met my, sodat ander wat met jou te doen het, hierdie spore kan volg en my kan ontmoet, sê Jesus. En dit gebeur wanneer ek die genade wat God gee toelaat om te doen dit wat ek nie kan doen nie. En is om my van binnen en buiten te verander. Anders te laat leef. So ek het een vraag volgend. Is jy Nathaniel? Of is jy Filippus? Mag jy ontdek in een ontmoeting met Jesus hoe amazing dit is dat hy jou genooi het om te sê, kom, loop saam met my. Mag jy die genade van God ontvang, toelaat, om jou regtig van binnen nie te maak, regtig van buiten nie te maak, sodat jy spontaan spore trap vir ander om te volg, sodat jy met vrymoedigheid kan sê, kom kyk, ek sal jou wys, waar is Jesus. Mag hierdie tekst vanoggend en die volgende paar weke wat volg, regtig vir jou iets beteken, ook in 'n onseker 2021 wat voorlê. En mag ons met sekerheid weet wat God van ons vra, en mag ons dit voluit doen en leef. Amen.